sluit die oor en bid ons saam vir die skriflesing. Ons lieve Heer, ons verbeelding is maar klein. Ons sukkel om die koninkryk in ons geestesoog te sien. Ons harte en gedagtes vra ons Heer, dat U dit vandag sal oopmaak, dat ons U woord kan verstaan. Dat ons iets van U koninkryk kan sien. Dat ons iets kan snap van hoe ons in U koninkryk kan leef. Amen. Ons skriflesing kom vandag uit Lukas 15 vers 3 tot 4. Lukas 15 vers 3 tot 4. So terwyl die van julle wat wil opsoek. Interessant, hierdie stuk val tussen of voor nog twee gedeeltes wat praat van iets wat verlore is. Dit is deel van 'n reeks van iets wat verlore is en dan gevind word. Lukas 15 vers 3 tot 7. Ek lees vir ons. Toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Sê een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld staan en gaan agter die een aan wat weg is, totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly en tel hom op sy skouers. As hy by die huis kom, roep hy sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het die skaap wat weg was, weer gekry. Ek sê vir julle, net so sal daar ook in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer, eerder as oor 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Tot sover. Soos ons vroeger gesê het, hierdie is 'n gelykenis, is deel van 'n reeks gelykenisse. Nou het ons ons self herinner, maar wat is 'n gelykenis? Wanneer Jesus iets wil sê van die koninkryk van God, is vir ons baie moeilik om te spring van die bekende tot die onbekende. Om te spring van dit wat ons weet, na dit wat ons nie weet nie. En daarvoor het ons gelykenisse nodig. En gebruik Jesus gelykenisse. Jesus sê self in Lukas 8, dat gelykenisse gebruik word vir die wat kyk en nog steeds nie sien nie. Of die wat kyk en nie kan insien nie, of nie kan verbeel nie. Dit is wat gelykenisse is. Een gelykenis is soos 'n brug, wat mens van een plek na 'n ander neem. Dis 'n soos brug, so dat ons kan spring, of kan indink, kan verbeel, van die bekende tot by die onbekende. As ons kyk na ons skrifgedeelte vandag, die gelykenis van die verlore skaap, is al twee maniere hoe ons hierdie gelykenis kan verstaan. Die eerste een is om hierdie soosbrug te verstaan dat Jesus of God die skaapwagter is. Die skaapwagter is soos Jesus en Jesus is soos die skaapwagter. Dit is die soosbrug wat ons oorsteek. En dan kan ons ook sê dat dieselfde manier om die gedeelte te lees, is om te verstaan dat ons as mense die skape is. So die skape is ons en ons is soos die skape. En ons sien dat die skrywer van Lukas, van hierdie gedeelte, het dit precies so verstaan. Ons vers 7 lees ons, net so sal daar in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer het, eerder as om 99 regverdiges wat dit nie nodig het nie. So ons sien klaar dat Lukas hier verstaan gehad het, 'n interpretasie het van hierdie spesifieke gedeelte van Jesus se woorde. En ook omdat dit deel vorm van 'n reeks van goed wat verlore is en weer gevind is, sien ons dat die skrywer van Lukas verstaan dat dit 'n goddelike ingryping is. Jesus wat kom en kom red van die wêreld van sonde. En hierso moet ek noem, dis baie belangrik dat jy weet, dis reg om dit so te verstaan. Hierdie manier van verstaan en van lees is perfek en dit is 100% reg. As jy so glo, dis reg so. Maar ek wil noem, ons nog 'n manier om hierdie gelykenis te verstaan. En dit is as ons kyk na Jesus se woorde self. As ware die interpretasie van Lukas wegskil en kyk na Jesus se woorde. En wat hierdie gelykenis, hierdie storie, hierdie mooi verhaal, so beteken vir die mense vir wie Jesus dit vertel het. In ander woorde, as ons nou hierdie gedeelte kyk van 'n skaap wat 'n skaap is, en die skaapwagter wat 'n skaapwagter is. En dit gee vir ons 'n ander soos. Dit
geef ons een ander manier om, of een ander brug, een ander weg. Waarin lei hierdie brug ons? Ons weet nie. Ons moet vandag verder delf in hierdie tekst, om te probeer uitvis, waarin vat hierdie brug ons? Hoe leidt die koninkryk van God, als ons so naar hierdie tekst kyk, op hierdie manier? Verbeel jou, jy is in een verhaal lang gelede, omtrent 2000 jaar terug, in Palestina, die wereld waar Jesus hierdie gelykenis vertel het. Dit was een baie goeie ontwikkelde landbouwgemeenskap. Die regering het bestaan uit die Romeinse Rijk, so dis nou waar Italië vandag is, hulle het die hele ding bestee, so hier is as een provincie bestee as deel van die Romeinse Rijk. En soos enige type bezigheid, hulle een leese gehad, die leese was Pax Romana. Wouter het self ook een rikkie terug oor die gedeelte gepreek, voor die gedachte, die Pax Romana, dit beteken die vrede van Rome. Ons gaan sê die vrede van die koninkryk van Rome, wat die regering verkondig het aan die mense. Maar ons weet, die vrede wat hulle verstaan, is nie selfs wat ons vrede verstaan nie, want wat ons ook maar vandag beleef, het die heel ryk is en die regering, die arm is uitgebuit. As jy moet in 2% van die rijkste mense, het 65% van die geld en die hulpbronne bestuur en gehad. En dit deur die armstes van die armstes uit te byt. Deur hoë belasting en deur baie min geld vir salarisse. Interessant ook, ja, genoeg, ons hoor van gevalle waar die mense so arm was en so baie geld geskuld het deur belasting, dat hulle eie plase sou verkoop en dan hulle eie plase weer huur om daar te kan bly en om daar te kan boer. Ongelooflik is dit nie, is rarig baie swaar. Dit is een typische machtspel, nie? Ons gaan dit vergelijk met die Guptas van vandag, wat die elite, wat die armes uitbuit, vir hulle eie gewin. En natuurlijk is hierdie mense die meeste geraak, die armes wat werk in die landbougemeenskap. Die werkers is gedryf tot in die rand van armoede, en selfs oor die rand. Hulle wil net vir hulle familie kan sorg, en selfs dit was ongelooflik moeilik, net om kos op die tafel te kry. Mense het geleef van die hand naar die mond, dag in en dag uit. En dit was die Pax Romana, dit was die vrede van Rome. En is dan in hierdie achtergrond, wat Jesus dan hierdie story kon vertel, hierdie gelykenis van een alternatieve koninkryk, nee, koninkryk van God, van vrede, hierdie verhaal van die verlore skaap. As ons kyk nou hierdie story van die verlore skaap en die skaapwagter, dan sien dat die kudde van 100 skaape was so medium grote kudde gewees. Die skaape was nie die skaapwagters eiendom nie, so hy het namens iemand anders die skaape opgepas. So hy was die typische huurling of een dagloner. Ons praat vanaf van casuals, nee? So hy was een casual gewees. Kom, nu sommer die skaap achter Piet, net om dit makkelijk te maak. So Piet en die eienaar van die skaap sou een contract gesluit het. Fisies is een contract waar al staan dat Piet uit die hand van die saak verantwoordelik is vir die skaap, die hoeveelheid skaap wat al was in die kudde, en ook, wat belangrijk, wat die geslag die skaap was, hoeveel ramme en hoeveel ooie was daar in die kudde gewees. Die skaap is nie baie naby aan die dorp kon gewei het nie, want die gewasse was naby aan die dorp, so hulle so verder moes getrek het van die dorp af. So Piet sy vir baie lang tye weg van sy familie af gewees het, baie ver weg van die huis af gewerk het. En teen al wat hy by hom so gehad het, was iets soos 'n slingervel en 'n knuppel, om die wilde diere mee af te weer. Nie? En dan verder sou hy net van die veld geleef het, want hy kon nie brood lang saamvat vir die maande wat hy weg is, van jy self nie. En dan moet ons besef dat, ongelooflik het is dat Jesus een skaapwagter gebruik vir hierdie gelykenis, om iets te sê van een alternatieve koninkryk. Nie? Want in daardie tyd was een skaapwagter eindelijk een ongewenste mens gewees. Dis ou wat baie min status in die gemeenskap gehad het. Want een eerbare man soos sy familie moes beskerm, is een van jou hoofdoelwitte as een man. Jy moes jou familie oppas en beskerm. Omdat Piet so ver weg is van jy self, sou hy dit nie kon gedoen het nie. Sy familie was heeltemal weerloos. En verder ook, omdat Piet dan ander mense sy grond moes gebruik het, sy mense hom ook daarvoor gehad het, want dit is so stil om iemand anders sy grond te gebruik vir jou kudde, wat jy moet oppas.
So die algemeen was skaapwagters maar baie vuil en ongewenste mense gewees. Weird is dit nie, dat Jesus een skaapwagter gebruik om ons iets te sê van God se koninkryk. Ek denk Jesus het ongelooflike verbeelding gehad om hierdie storie te gebruik. Maar nou die vraag wat ek myself afvra, wat julle ook seker wonder is, maar hoekom het Piet dan een skaapwagter geword, as dit nou so slegte werk is? Ons weet nie. Het hy ook sy plaas, as hy grond gehad het, moes verkoop het, om net regtig te kan oorleef, om belasting te kan betaal, en om te kan oorleef in die samenleving. Die vergoeding vir die skaapwagter was echter nie baie goed gewees nie. Nou, dit is nie baie goed nie, maar ek probeer uitwerk hoeveel dit in vandagse termen omtrent sou gewees het. Die skaapwagter sou so R1700 per maand omtrent kon kry vir sy werk, en as ons dink die minimumloon vandag in Suid-Afrika is R3500, soos omtrent die helfte wat hy kon kry van die minimumloon. Nou wat kon hy koop met daai salaris? Hulle sê dat omtrent vir 'n familie van 4 mense sou in daardie tyd die basiese kos, nie baie duur kos nie, hy's net by Woolies gaan koop het nie. Sy basies net pap en bologna gehad het en dit sou omtrent so R1000 'n maand gekos het om vir 'n familie van 4 te kon sorg. Maar net ons onthou, dit is as hy elke liewe dag gewerk het. En omdat hy casual was, was dit hoogs onwaarskynlik gewees. En hier is dan ook net vir kos, niks van klere of die belasting wat hy moes betaal het nie. So is veilig om te sê dat die skaapwagter regtig onder die broodlyn geleef het. Dan as ons kyk na die skaapse waarde, 'n ram was omtrent so R1000 in vandagse terme werd gewees, en 'n ooi so R2000. So ons kan sien dat, soos in hierdie geval ook, as die skaap wegraak, en iewe skielik is dit die helft, is dit die hele maandse salaris, of selfs meer. So het sy dit nou op pink of een blou skaapie is, Piet moes iewe skielik nou die geld opdok, om nou hierdie skaapie sy verlore koste te kom betaal. So, en hy leef klaar onder die broodlyn. So verbeel jy moet jou eie maandse salaris net opgee, iewe skielik net opgee en verloor. Ek denk baie van ons sou baie gesukkel het, en selfs nog meer Piet, omdat hy so naby aan die broodlyn of onder die broodlyn geleef het. En in daai tyd, so almal sou verstaan het, as jy die storie hoor, dat dit 'n onregverdige systeem is, onder die vrede van Rome, dat hulle onregverdig uitgebuit word. En almal sou verstaan as hy kwaad word, en die logiese ding om te gedoen het, vir Piet, was om iemand aan te rand, en om die geld dan te steel, om iemand te roof, en dan die geld op te maak, wat hy verloor het, die skaap wat weggeraak het. Maar nee, die onverwagse gebeur. Piet vat 'n kans om die 99 skape daar te los, om die een wat weggeraak het, te gaan soek. Dat wie die skaap sy nooit sy weg teruggevind het, na die kudde nie. So hy vat 'n kans, hy los die 99 en hy gaan soek die een. En van die 99 kon ook weggeraak het. Maar jy is dan hoekom hy so bly is, na die tyd toe hy die skaap gevind het. Nou kus, wat is Jesus se boodskap met hierdie verhaal? Waar Piet baie makkelijk kwaad in sy woede kon opgetree het, het hy gekies vir vrede. Het hy gekies om die pad van vrede te loop. En iewe skielik sien ons 'n ander koninkryk, nee? Ons steek hierdie brug, ons sien aan die ander kant van hierdie brug, 'n alternatiewe koninkryk van vrede. En Piet is dan die metafoor daarvoor. Hy is die gelykenis vir 'n alternatiewe koninkryk van vrede, in plaas van woede. Ons vra, wat beteken dit vir ons vandag? Ek is veilig om te sê, vandagse mense is kwaad, nee? Op baie vlakke is mense kwaad. Ek lees vanoggend hoe iemand skryf, en die persoon van Brazil, sy span, waar die ouen goal, ek dink dit is donderdag gewees, hoe mense hom haat, en die hate speech wat hulle vir hom skryf. Soveel so dat mense vir homself sal om dood maak. Dit is baie, baie sleg. So ons kan sien, mense is regtig kwaad. En selfs ons eie lewens, weet ons, die lewe is onregverdig. En word ons ook soms baie, baie kwaad. En dit is natuurlik, wat ek amper sê, dit word die nuwe normaal. Volgens die wêreldse terme, is dit okay om kwaad te word. En ook daardeur in jou woede op te tree, is dit nie. So word ons ook soms kwaad. En sê ons baie goed wat ons nie bedoel nie. Ons kom daar baie nie eens agter nie. Ons tree op in ons woede, omdat dit in die wêreldse terme normaal is om so op te tree.
Maar dan kom Piet, die skaapwachter, in die gelijkenis. En hij kiest om tegen sy woede op te treden. En eerder om heilig te wees. Om anders te op te treden. Want als ik denk aan die woord heiligheid. Heiligheid betekent niet dat jij een spirituele belangrijkheid ervaar of bekleed nie. Heiligheid betekent in essentie om anders te wees. En ons sien hier hoe Piet die skaapwachter anders te optree teen die norme van die wereld. So ons sien hier, om die vraag van vroeger te antwoord, dat Piet nie net verbeel het, die koninkryk aan de andere kant lyk nie, maar die brug oorgesteek en iets het gebeur en het anders te opgetree. Ek wil graag vir julle video wys wat iets daarvan vir ons sê, van wat gebeur as jy die brug oorsteek van verbeelding en dat die verbeelding dan in essentie die werkelijkheid wordt. Like many six-year-olds with a MacGyver mullet, I learned how to ride a bike when I was really young. Jy sien hierdie fietsryer, hoe hy ry in Amsterdam, en hy sikkel, nee, iewes skielik dan klik iets net, en hy kry dit reg. Want hy vroeg gesê in die video, hy sê, om kennis te hê, is nie selfs as om te verstaan nie. Hy sê, om te verbeel, om dit daar te kan sien, is nie selfs as om oor die brug te stap en fisies deel te neem nie. In ons verhaal van Piet vandag, is een ding om die koninkryk van God te sien. Het is anders dan oor die brug te stap en om deel te neem aan die koninkryk van God, die koninkryk van vrede, soos Piet gemaak het. So kan ek sê, dis een ding om te weet, om te sien, om te verbeel, dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. Dat hy mens geword het, dat hy slaaf geword het, dat hy dood gegaan het vir ons. Het is anders om oor die brug te stap, iets te snap en om daaraan deel te neem. En die mooie hiervan is dat, wanneer ons die brug oorsteek, en ons aan die andere kant is, en hierdie verbeelding uitleef, omdat ons het gesnap het, is ons dan een metafoor vir ander mense, om dieselfde te doen. Een metafoor vir ander mense, om ook hierdie soosbrug oor te steek, dat hulle ook kan deel word van die koninkryk van God. Amen. In ons geloofsbelijdenis erken ons, dat ons deel is van een gemeenskap van heiliges. Deel van mense, een gemeenskap wat anders is, wat iets verbeel, iets snap en anders te leef. Kom ons staan, dan bly ons saam ons geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, sterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Dankie, ek kan maar sit. Kom ons neem deel aan die koninkryk van God, die koninkryk van vrede, wat allemaal genoeg het, dier ons offergawe is. En ek vraag dat, as ons klaar die offergawe opgeneem het, dat hy so voor sal kom staan met die offergawe is, asseblief. Dankie.
Kom ons bid saam. Ons Vader, dankie dat ons die koninkryk van vrede kan verbeel, dat ons die brug kan oorsteek, iets kan snap, dat ons daarin kan deelneem. Daarom dat ons vandag vrygewig gee. Het is lekker om te ontvang, ons paar lekkerde om te kan gee, om deel te neem aan die koninkryk van die vrede. Ons bid jy dat die offergawe sal seën, dat dit 'n seën kan wees vir ander. Amen. Dankie. Kom staan en sing ons slotlied en uitsendingslied en bly staan vir uitspreek van die seën. Laat ek daar die liefde bring. Laat ek in pijn en smart vertroostend wees, en krag gee dier geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander oor as myself te Kom ons sal ons uitsendingslied, ek wat vergifnis hier ontvang het. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. Hier weer toe